Hello and welcome to Cooking in Heels. Hello and welcome to my channel. Alright guys, so vandag gaan ons 'n lekker potjie erwtjiesop maak. Dis vandag 'n lekker koue en 'n reënerige dagie daar buitekant. So ons gaan 'n lekker warme potjie sop maak. Ons gaan die volgende bestanddele gebruik. Ons gaan in met 'n lekker uitjie om ons vleisie in te smoor. Ons gaan gebruik maak van barbecue spice. Ons gaan ons soepmix natuurlik gebruik en ons speserye gaan wees net sout en peper en dan natuurlik ons olie. So soos julle kan sien, niks fancy bestanddele nie. Julle het niks fancy bestanddele nodig nie, net die basiese om 'n lekker potjie sop bymekaar te maak. Right, laat ons begin. Guys, while I'm enjoying this lovely hot cup of tea, don't forget to like and subscribe. Okay, so daar kan julle sien, ek is nou lekker besig om te braai. So ons gaan hom nie heeltemal bruin maak nie. En dan gaan ons die vleisie byvoeg, né? Dus ons voeg die vleisie by. Okay. Dus kon toch gaan ek met die een hand vashou en die ander hand gaan ek so. Ja. Maar ek het dit hier, so dan gaan ons vleisie lekker braai. En dan gaan ons ons soepmix ingooi, so vleisie reg is, ons soepmix bygooi en dan die watertjie byvoeg. Dan gaan hy lekker saam kook. Mensies, die soppie lyk te heerlik. Kom ons kyk gou. Oeg, nou dit is mos nou die consistency wat ons soek. Nie te dik nie, ook nie te dun nie. Net reg. Och, hy lyk sommer so lekker yummy. Ons gaan hom nou lekker geniet. Ek hoop julle het die videoetjie geniet.